Ek werk daar by 'n koerant in die Kaap. En nou hoor ons 'n storie van 'n restaurantjie daar in die middel van die Karoo, waar jy nou enige iets kan bestel behalwe wat nou op die menu is. Nou roep die verslaggewer of die redakteur ding nou vir my en hy sê, ek moet nou gaan pettykes trek en laat ek fort brandvry toe en ek moet die story gaan opvolg, laat ons die ding in die koerant kan kry. Hy sê, man, en ek spring daar in 'n motor en ek trek pettykes en ek ja nou brandvry toe en ek kom nou daar aan. En ek stap daar in en hier groet het juffrou vir my oulik en sy sê vir my, goeiemôre meneer. En ek sê, môre. En ek sê vir hulle, maar juffrou, ek hoor een man kan nou enige iets hier bestel wat jy wil hê. Maak die saak wat op die menu is, maar bring nou vir my die menu anyway. Nou bring sy vir my die menu. Nou sit sy maar neer, nou sê ek dankie, nou sê sy, dis 'n plezier. Nou kyk ek daar, maar dis nou een groot menu, jong. En ek kyk, maar ek sien, en ek wil nou die ding nou betoets en beproef, wat hulle nou vir my gesê het, jy kan enige iets bestel. En ek roep weer vir haar nader en ek sê, juffrou, kom hier, en sy kom. Nou staan sy hier met haar boekiekie. Nou sê ek, juffrou, die menu lyk nou vir my wragtig oulik, maar ek hoor nou van die ding wat julle kan enige iets maak. Nou sê sy, ja meneer. Nou sê ek, dis goed. Nou sê ek, juffrou, wat ek nou soek. Julle moet nou vir my 'n nylkrokodil vat. Dan saag julle of sny julle nou sy agterste 3, daai vinsterte wat hy nou so het, daai 3 sny julle nou vir my af. Sê dis reg meneer. En dan kloof julle hom nou so op sy rugkant, so op die vinne oop. En dan maak julle nou vir my nou so 'n mosterd sousietjie wat julle nou so oordryp daar. En dan maak julle vir my 'n klein bietjie chips een kant. En sy sê, is reg meneer. Hy sê, jong, en daar voor die blerrie vrou met haar bokkietjie daar terug in die kombuis in. Hy sê, dis die 100 jaar toe kom sy terug. En hier kom sit hulle nou op bordkos voor my neer en hier lê die krokodilstert nou so geklowe met die mosterd sousie en alles. Net so. In die middel geklowe. Ja. Klein bietjie kips ook nou nog een kant. En kipie so gesny. Ja. Ja, okay. Hy sê, jong, en ek proef. Hy sê, wragtig, maar is lekker. Nou eet ek die spul nou en ek draai om, nou stap ek daar na die manager toe. Nou sê ek vir hom, jong, maar waar kry julle nou nylkrokodil hierdie tyd van die jaar vandaan? Nou sê hy, nee meneer, stap saam, hy hang agter in die koeler. En nou loop ek daar, nou hang die ding nou daar, met sy pote so. Hier agter sy nek het hulle nou om 'n hak ingegee. Nou sê ek, bek hang nou so'n bietjie oop. Maar al wat van hom missing is, is net die laaste 3 vinne van sy stert wat hulle nou vir my gaar gemaak het. Hy sê, en ek neem foto's en ek ja terug Kaap toe. En ek kom daar by die redakteur aan en ek sê, wragtig, so waar by Kool, dit is so. En ek wys hom die foto's en alles en so aan. Hy sê, dit kan nie 'n moer wees nie. Hy sê, trek weer pettykes en stoot weer terug brandvlei toe, dat jy daar kom en gaan vraag, bestel iets anders. Hy sê, jong, en ek trek weer pettykes en nou saak in die motor en nou ek weer terug brandvlei toe. Hy sê, jong, en ek kom ja daar aan en ek stop daar en toe ek daar stop, loop ek in by die windpomp en toe ek so inloop. Toe staan daar die juffrou en sy sê, hallo meneer, en ek sê, hallo. Hy sê, juffrou, en sy geef vir my 'n tafel en ek sit daar en sy bring sommer die menu nog voor ek gevra het. En ek kyk die menu deur en ek sê, juffrou, maar ek hoor 'n man kan nou hier enige iets bestel behalwe wat nou op die menu is. En sy sê, dit is so meneer. Hy kyk die spul so, hy sê, juffrou, nou soek ek. Moet julle nou vir my 'n Kalahari manaar leeu? Moet julle nou vir my vat sy klippe?
Moet jullie nou van mij zo afsnijden in die zak? En dan moet jullie nou van mij braai oor die koole. En dan moet jullie nou van mij zo een speciale sausiekie moet jullie nou maken. Het was zeker een mosterd sausie, nee. Ja. Ja. Net met een biggie chips op. Hij zei, jongen, daar is die vrouw voort met haar boekie en alle, daar gaat zij. Hij zei, jongen, is die 100 jaar hier, kom hulle terug en hulle sit nou die bordkastie voor my neer en daar lee hulle met die kips op. Hij zei, jongen, ik vraag, loop aan naar die manager toe en ik zei, waar die donder krijg julle nou om een kalari man naar lieuw hierdie tijd van die jaar vanne? Hij zei, nee meneer, hij is recht, hij hangen achter in die koeler, je kan kom kyk. Hij zei, jongen, ik stap daar in en dat ik daar in stap, nou hang hij nou zo. Sy naal steek nou net so ver uit, soos hulle hom nou daar gehaak het in sy poote. En hier achter sy nek het hulle hom nou ook een haak gegee. Nou hang sy ou kwas hier op die grond, maar hy hang nou net so. Sonder sy klippe. Ja, maar kan sien, hy lang daar staande geborsel, want die goed het nou nog so'n beetje brein hier onder hom. Hij zei, jongen, ik neem foto's nou jaak terug Kaap toe. En ik kom daar bij die Kaap aan en ik loop recht naar die directeur toe en ik zei, ik luister maar, jij kan dit vraagtuig niet geloven, nie, maar kijk hier, zo hier is die foto's en alles. En ik heb die leeuw gezien en die hele spul en hij hangt daar. En hij man strip zijn moer en hij zei, maar het kan niet wees, die trek nog Patty Kes, laat jy voort terug brandvlees toe, want het kan niet wees. Nie. Hij zei, jong, en ik trek Patty Kes daar aan toe, voor ik nog wil Patty Kes trek, toe sê die gulkie daar bij die Patty Kes, vergeet die donder sy slippiekie, jy kan kom teken as jy terugkom, want ek sien jy het een groot haas in jou Fortnite. En ik spring in die motor en daar, ja, ek nog vir brandvlie. En ik stop daar en dat ik zo stop, dus als we willen, weet ik kom. En die juffrou kom haal my so maar half by die kant daar en sy nooi my in en sy gee my een tafel. En voor ek een vraag vir een blerrie menu, plak hulle om daar neer. En toen sy daar kom staan, toen sê sy, meneer, jy wil seker weer een van die blerrie goed hê wat nie op die menu is. En ek sê ja. Hy sê, juffrou, nou bring jy van my. Nou vat jy van my vars wit brood. Dan toast jylle nou vir hom vir my lekker. Dan wil ek nou een paar meermin pramme hê. Vat jylle nou vir my vat nou, so op die nippeltjies. En is op die weeskes. Mm. Op die nippeltjies kan jy hom nou so kruis snui. En dan kan jylle nou vir my om gaar maak, maar net so mediumrig. En dan met een stukje petersilie nou so in die kruisiekie in, en dan nou met een so'n soetsiersausiekie oor. Moet soos een target lyk. Ja. Oké. En met een klein biggie chips. En sy sê, is recht meneer en daar voort sy. En ek dink, vraag dat hierdie wil ek nou sien. Hy sê, jong, nou sit ek daar, nou wag ek vir die bordkas, en as die 100 jaar hier kom sy terug. En sy sê, nee, hulle het nou so iets wat van een probleempie. Ek sê, nee, ek het geweet, julle sal het donderse probleem hê. Sy sê, nee meneer, die meermin-pramme is nou nie die fout nie. Maar ons kry net elke derde dag vars brood en ons het die vars brood nie. Nou ja.